Baie welkom by Sabbat School Les. Ons bespreek vandag les 8 en ons kyk na Daniël hoofstuk 7. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Voordat ons begin wil ek baie graag ons paneel net weer aan julle voorstel. Aan my regterkant is het Marietjie Keen, aan my linkerkant Rian De Lange, baie welkom, baie dankie vir julle ondersteuning, het ons saam die lesie bespreek, baie dankie ook aan ons kamera dames daar achter, aan elkeen wat ons ondersteun, wat vir ons help met 'n kamera of 'n memory card, baie dankie ook aan die Welkom Sewendag Adventiste Kerk vir julle ondersteuning. Ek gaan vir Rian vra, sal jy vir ons asseblief open met gebed, dankie. Kom ons sluit ons oor. Onse diebare God en Hemelse Vader, Here, ons dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat U ons ook gee om U woord in diepte te bestudeer, dat ons nie onkant gevang kan word deur die eindtyd gebeure nie. Ons vra Here dat U vir ons sal seën met insig en wysheid, dat U Heilige Gees vaardig sal raak oor ons. En Here, oor elke kyker wat ook hier aan deelneem, vra ons Here gee hulle geopende oë, ontvanklike harte en helderheid van verstand. Lei ons en leer ons, Here, dat ons ook die wêreld daar buite kan waarsku van wat gebeur en waarteen ons moet waak. Ons vra U seëning oor hierdie opname, Here, en dat U wil daardeur sal geskied tot eer van die naam. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Dit is baie, baie warm vandag. Ek dink is seker 35 grade, 36 grade. Baie warm. Ons het lekker baie reën en koelte gehad hier in die Vrystaat vir so 'n paar weke en nou is die son weer terug. Met alle geweld. Maar hoe dit ook al sê, ons is by les 8 van stormsee tot wederkomswolke. Nou, Daniël 7 is een van daardie gedeeltes in die Bybel wat mense laat kop krap. Want hulle praat van baie snaakse wesens. Maar weet, God is so goed vir ons. Hy het vir ons Daniël 2 gegee, wat ek noem die ABC van profesie. Ja. En in Daniël 2 het ons mis gesien waar die koning droom van hierdie beeld met die verskillende metale, die kop van goud, die bors en die arms van silwer, die maag en die heupe van koper, die bene van yster, die voete van yster en klei. En toe word daar aan Daniël en aan koning Nebukadneser geopenbaar, maar hierdie is 4 koninkryke, Babylon, Meders en Perse, Grieke, Rome, en na Rome verdeelde Rome, die 10 koninkryke. En in Daniël 7 vind ons hierdie selfde idee, want hier kom uit die stormsee uit 4 wesens uitgestap, wat die engel ook later verduidelik, maar hierdie is 4 koninkryke. En dan gebeur daar ook iets na die 4de koninkryk, soos wat daar iets gebeur met na die bene van yster, wat ons gesien het Rome was. En dit is 10 horings. En ons kan onthou Daniël 2 het gepraat van die 10 tone van yster en klei. So kan ons sien dat daar is 'n parallel tussen hierdie twee hoofstukke. En ons gaan ook sien dat hulle basies praat van dieselfde koninkryke, maar in Daniël 7 met meer besonderhede, veral met 'n meer fokus op die einde. Wat gaan gebeur met die rots wat loskom in Daniël 2 en die beeld tref? Daai gedeelte is ook ingesluit hierso in Daniël 7 in 'n sin. Dit bring ons by Sondag die 4 diere, Marietjie. Reg, die 4 diere. Die gedeelte wat hulle wil hê ons moet lees is Daniël 7 en dan sê hulle vir ons dat ons net in 'n neutedop moet opsom wat presies in hierdie visioen gebeur het. Nou, elke dier wat Daniël hier gesien het in die droom stem ooreen met die koninkryke van die beeld in Daniël 2 wat Nebukadneser van gedroom het. Dit is nogal interessant dat, hulle noem hier so in die lesie, dat die diere wat gebruik word, is alles onrein diere en is alles heidense koninkryke gewees. En bovenal nou vir die 4de dier wat nie beskryf kan word nie. En is ook almal is bekende diere. Diere wat in die diereryk gevind kan word. Nou, elke dier vertoon immers eienskappe wat met die koninkryk ooreenstem, waarin dit behoort, of wat het verteenwoordig althans. Die eerste een is die leeu. Nou, die leeu is 'n verteenwoordiging van Babylon.
En hulle sê dat het een baie goeie vertegenwoordiging van Babylon is. Want in die oude tijd was gevleelde leeuws was een van die goed, een van die kunste gewees van Babylon. En hierdie leeuw het vlerke gehad. Het is groot leeuw gewees met vlerke. En ek meen, dit is nou iets vreemds. Leeuw met vlerke. En toe het hierdie leeuw het toe verander. Hy het op sy agterpote begin loop soos 'n mens en hy is mense hart gegee en sy vlerke is afgeknip. En in die lesie sê dit, dat dit simboliseer hierso die agteruitgang en verwording van die Babyloniese Ryk onder die laaste paar konings, die heerskappy. Nou, ek is nie helemaal seker, ek glo dit is wat dit beteken, maar ek glo dit kan ook meer as een betekenis hê. Want ek het ook gedink, dit is meer Nebukadneser wat sy harde hart versag het, hart van die mens ontvang het. Maar ongeag, dit bring ons nou by die beer. Reg, so die beer weet ons is meer op Persie. Dis die een wat volg op die goue kop. En dan, hy is aan die een kant, is hy ons opgerig. En dit is verteenwoordigend van Persie, wat oorheersend was met betrekking tot Mede. Die Medes was onder die Persie, die Persies gewees, Persie. En die drie ribbebene wat dan tussen hierdie beer se mond is, dit verteenwoordig die drie groot koninkryke wat hulle verower het. En die eerste ene is Lydia, Babylon en Egypte. Die vierde drie wat ons kry is die luiperd. Nou hierdie luiperd het vier koppe en vlerke, vier vlerke. En dit verteenwoordig die Griekse Ryk. En ook spesifiek Alexander die Grote. En die vier vlerke, ons weet 'n luiperd is 'n ongelooflike vinnige dier. En dan hierdie vier vlerke maak dit hy nog vinniger is as sy voorgangers. En dit is 'n baie goeie uitbeelding van Alexander die Grote. Want hy het in 'n kwessie van 'n paar jaar het hy die hele bekende wêreld destyds in palm geneem. Verower, ja. Verower, net so, in 'n kwessie van 'n paar jaar. En ek meen vandag nog, as jy praat met iemand van Alexander die Grote, hulle weet precies wie dit is. En dan, die laaste een wat ons dan nou kry, in Daniel 7, is die skrikwekkende en vreesaanjaande dier. Nou anders as die vorige diere wat genoem is, wat Daniel gesien het uit die see kom het, het hierdie was 'n onbekende dier gewees. Die ander was soos 'n leeu, soos 'n beer, soos 'n luiperd. Maar hierheen, het hy gesê, dit is soos geen ander enig iets in die diereryk gewees nie. Die gedrog het ook vele horings gehad. En hy het ook gelyk, dit het ook voorkom asof hy meer roofsigtiger as sy voorgangers was, meer wreed gewees. En hulle sê dit is baie gepaste beskrywing van Rome, van die heidense Rome Ryk. Die vraag wat hulle onder vir ons vraag, by sonderste gedeelte. Voordat jy by die vraag kom, ek moet 'n paar interessante feite noem, omtrent hierdie ryke en dit waarmee hulle verteenwoordig was. Die leeuw met die vlerke, daar is opgrawings van Babylon waar die koning van Babylon afgeskilder is as 'n leeuw met vlerke, maar met sy kop. Dan is daar ook 'n beeld wat gemaak is van Darius of Kores, wat hierdie leeuw met vlerke aan sy horing gryp en om met 'n mes steek as bewys van sy verowering of 'n verhaal van sy verowering van Babylon. So toe hulle aan daai tyd gepraat was van 'n leeuw met vlerke, het almal geweet, dit is Babylon. Dit was ook deel van die kunst in die mure gewees, die leeuws en verskillende diere, maar die leeuws met die vlerke. Interessant van die Meders en die Perse, die Mediese koninkryk was eerste koninkryk gewees, en die Meders het eers na hulle bestaan, maar die Perse, en die Persiese koninkryk het groter geword en sterker geword, vooral met hulle militêre besighede. En dan is dit die luiperd. Alexander die Grote se strategie van oorlogvoer word vandag nog gebruik in oorlog in die wêreld, word vandag nog bestudeer as gevolg van die tegniek wat hy gebruik het om so vinnig te kan verower. Hy was so briljant met dit gewees. Dis nou die vier vlerke wat hom so vinnig maak, wat dit vertolk. En dan ook die vier koppe van die luiperd. Toe Alexander die Grote gesterf het, het hulle hom gevra, wat nie kinders gehad nie, wie gaan in jou plek heers, het hy gesê die sterkste. En sy vier generale
het die koninkryk in vier verdeel. En dan natuurlijk die vierde, wat hij niet sê is soos iets, nie, wat hij sê is een monster, is hierdie vreselijke gedierte. Interessant genoeg, hy het eistertanne. Die Bijbel sê, hy het eistertanne. En dit is weer parallel natuurlijk met Daniel, hoofstuk 2, met die bene van eister, wat ook, wat Rome is. So, en dit is een paar interessante stukjes oor dit gewees. Oké, die vraag? Die vraag wat hulle onder vir ons vraag, wat hulle sê, so, oor duisende jare heen, het hier die mensgemaakte rijke gekom en gegaan, net soos die Bijbel voorspel het. Hoe vertroostend is die wete, dat God bo al die remoer, onrus en met die totale chaos as opper gesag regeer? Wat sê dit vir mens oor die betrouwbaarheid van die skrif? Ja, baie goeie vraag. Weer eens, soos het ons gekyk het in 'n vorige les met die ijsbergen. God is in beheer, né? Nee? Dinge mag nie, lyk by die keer vir ons asof die Heer is nie in beheer nie, maar God is in beheer. En ons kan het sien in hierdie profesie, dis vir ons een lig in die toekomst en te sê, ja, het lyk asof alles mekaar het val, maar God is in beheer. Dis een groot troos. Nie net in die wereld gebeur, maar ook in my persoonlijke leven. Amen? Maandag, die klein horinkie. Ja, die klein horinkie. Gelukkig is die Bijbel so geskryf dat hy ons nie in duister los nie. Wanneer een mens wel in duister is, is hy een stukkie lees. En jy maak daarvan wat jy wil. Die Bijbel verklaar homself, die Bijbel sê self vir ons wat is een horing en wat is dit. So om nou te kyk wat is die klein horinkie, gaan ons net gauw hier na een paar verse kyk. Onder andere Daniel 7 vers 7 en 8. Wat sê, daarna het ek in die nacht gesien, kyk daar was een vierde dier vreselik en skrikwekkend en baie sterk en dit het groot eistertande gehad, dit het verslind en vermorsel en die oorskot met sy pote vertrap en dit was verskillend van al die diere wat voor hom gewees het en dit het 10 horings gehad. Terwyl ek op die horings aggee, kom daar een ander horingie tussen hulle op en 3 van die vorige horings is daarvoor ontwortel en kyk, en hierdie horing was oos soos een mens en een mond wat groot dinge spreek. Ons weet dat horings dui op koninkryke, koningskap. Hierso sien ons een horing wat uit die dier uitkom. Tussen die vierde dier uit, ja. Ja, tussen die ander 10 horings, want onthou jy nou 10 horings gehad, wat ons alreeds gesê het, dui op Europa, die verdeelde Europa. En die horing druk basis 3 horings uit, wat dan nou afval van die dier af. So hierdie horing kom op uit die dier uit, so is deel van die dier. Die dier het ons klaar geïdentificeer as Rome, nee, die verskriklike dier. So die horing ontstaan uit Rome uit. So dit is 'n koninkryk of 'n koningskap wat uit Rome uitkom, maar wat anders is as die ander. Die horing is basis net 'n ander fase van hierdie oorspronklike dier. En al wat ons weet wat uit Rome ontstaan het, hulle sê hierdie horingkie het mag en goeders, hy praat soos 'n mens, hy het oë en 'n mond soos 'n mens en allerhande sulke goed. Dis 'n mag wat anders is. Hy is nie soos die ander politieke mag is nie. Hierdie een gaan oor op 'n ander front van die lewe. Ja. Hy gaan oor na die geestelike sy toe. Ons kyk hier so in die les hele. Dis 'n nuwe fase van die vierde dier. Daniel sien hoe hierdie horingkie teen God se heiliges oorlog voer. Toe verduidelik die engelkie dat die horingkie 'n koning is wat 3 ongeoorloofde dinge doen. In die eerste plek, hy sal teen die allerhoogste laster, hy sal die heiliges van die allerhoogste vervolg en hy sal probeer om tye en wet te verander. So word die heiliges dan in sy mag oorgegee. Onthou toe Jesus op die aarde geleef het, het hy 'n uitlating gemaak en toe wou die fariseers hom stenig. Toe sê hy, vir wat se goeie werk wil julle my stenig? Toe sê hulle nie oor 'n goeie werk wat jy doen nie, maar omdat jy sê jy's God, omdat jy sondes kan vergewe. Daar is 'n mag vandag wat sê hulle die mag op aarde om sondes te kan vergewe. Dis hoekom jy gaan in 'n sekere bieghokkie in en dan gaan bely jy jou teenoor die priester en die priester spreek jou vry. Tweede plek, hy sal die heiliges van die allerhoogste vervolg. Ons weet, as gevolg van die Romeine en die Romeinse Ryk, was die Christene vreeslik vervolg van
net na Christus af. Yes. Tot en met die tyd wat bepaal was daarvoor. Yes. Deur die Romeinse Rijk en dan tweedens deur die Romeinse Kerk. Yes, die klein hoorinkie mag, ja. Die klein hoorinkie mag. En dan sê hulle, hy sal probeer om tye en wette verander. Ons het in die Bybel geleer dat 'n dag begin wanneer die son sak. Hmm. Want die Bybel sê vir ons, het was aand en het was môre. So dit is nou 'n daggedeelte. Yes. En dit was die eerste dag en het was weer aand en het was môre. Hmm. Ons werk op die Romeinse tydstelsel. Volgens die Romeinse tydstelsel begin die dag 12 uur in die nag. Yes. Wat eintlik nie sin maak. Yes. Dis nommer 1. Nommer 2, die Romeinse kerk het besluit, hulle verander die aanbiddingsdag van Sabbat na Sondag. Yes. Wat hierdie, sien ons hoe al drie hierdie eienskappe wat aan die dier toegeskryf is, op een mag en een mag alleen dui, en dit is die Romeinse kerk. Ek weet nie hoe lang sal ons nog hierdie kan verkondig voordat ons uitgemaak word as haatspraak nie, maar ons moet onthou dat ons nie die mense aanval wat in die kerk is nie. Ons wys basis net vir die mense uit die systeem. Yes. En wat die systeem doen. En die Bybelse profesie wys vir ons dat hierdie systeem een mag is wat teen God en sy heiliges gaan beklei. Yes. So, in kort te sê, die klein hoorinkie kan net op een entiteit dui. En dit is die Romeinse kerk, die Rooms-Katolieke kerk. Die pausdom. Die pausdom. Yes. En sy dinge. Hulle sê vir ons dan, lees Tessalonisense 2 Tessalonisense 2 vers 1 tot 12 en dan sê hulle watter ooreenkomste bespeer 'n mens tussen die mens van sonde en die klein horingkie. Ons kan gou so intoe blaai. Kyk ons vanaand hier deur. Hy sê, maar ons vra julle broeders met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons verenig met hom om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word nie. Deur gees of deur woord of deur brief wat van ons afkomstig sou wees asof die dag van Christus al daar is nie. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf, die steen na teenstander wat hom bo al wat God genoem word of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. As net een mag wat dit doen. Yes. Onthou julle nie dat ek dit altyd vir julle gesê het toe ek nog by julle was nie. En nou weet julle wat hom teehou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word, want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al in die werk, net totdat hy wat nou teehou uit die weg geruim is. Dan sal die ongeregtigheid geopenbaar word. Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg en die verskyning van sy wederkoms tot niet sal maak. Hy wie se koms volgens die werking van die Satan met allerhande krag en van die leen, en met allerhande verleiding van die ongeregtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. Daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leen te glo, sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in die ongeregtigheid. Interessant wat hy so sê, hy wat op die troon van God sit en voorgee dat hy God is. Ja. Nee, dis precies wat het is. Want die Rooms-Katolieke kerk sê dat die paus is onfeilbaar. Dit wat die paus gesê het, yes, kan nie verkeerd wees nie. En dit is oor die Bybel. En dit is boek aan die Bybel en alles. En Luther en die manne het die foute al uitgewys. Want ek meen, Luther het self teen hulle opstel gekom en gesê, maar daar het julle dit gesê en nou het julle dit kom verander. Yes. Nou as julle onfeilbaar is, soos God onfeilbaar is, hoe kan julle dan nou weer dinge weerspreek? Ja. En so, daar is net een mag broeders en susters waarop hierdie horingkie dui. En dis die Rooms-Katolieke kerk. Ek onthou toe ek klein was, was ons altyd gewaarsku, pas op vir die Roomse gevaar. Maar dis 'n ding wat... Dit het baie verander. Dinge het baie nou verander. Yes. Nou sal jy in jou enige kerk hoor, ons allemaal aan by dieselfde God, net op 'n ander manier. Ek is jammer, ons God werk nie so nie. Dis of die regte manier, of dis glad nie aanbidding van die Here nie. So, die mag, wat ons weet, dat ons mekaar waarsku en dat ons kyk met wie ons as kerk ook heel en deel. Amen, amen, dankie. Die hemelse hof neem sitplekke in. Marietjie, Dinsdag. Reg, Dinsdag. Nou na die visioen van die vier wat ons bespreek het, en ook nou die doen en later van die klein hoorinkie, sien die profeet het toneel wat afspeel in die hemel, in die hemelse hof. En dit is in Daniël 7 vers 9, 10, 13 en 14 wat hulle wil eens moet lees. Sal papa dit asseblief vir ons lees. Vanaf vers 9 tot by vers 14. Ja, asseblief.
En ek het bly kyk totdat trone reg gesit is en 'n ouwe van daar gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeu en die hare van sy hoof soos skoon wol. Sy troon was vier vlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur. En 'n stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. 1000 × 1000 het hom gedien en 10000 × 10000 het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. En ek het toe bly kyk van weer die stem van die groot woorde wat die horing gespreek het. En ek het bly kyk totdat die dier gedood en sy liggaam vernietig en aan verbranding deur vuur oorgegee is. Ook aan die ander diere is hulle heerskappy ontneem en verlenging van die lewe is aan hulle gegee tot op 'n tyd en 'n uur. Ek het gesien in die naggesigte en kyk, met die wolke van die hemel het een gekom soos die seun van die mens. En hy het gekom tot by die ouwe van daar en hulle het hom nader gebring voor hom. En aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap en al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie. Sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. Nou, hierso, dit is nou wat Daniël gesien het in sy visioen. So wat basies hier gebeur het is, net voordat hierdie hofverrigting begin, word daar trone gereed gemaak. En daar gaan een wat lyk soos die ouwe van daar, sê hulle, wat dan op die troon gaan sit. En hulle sê ook, dit lyk of daar duisende hemelse wesens is wat hom aanbid. En het sê dit ook in die een vers. En daarna gaan sit die gereg en die boeke word opgemaak. Yes. Ding wat ek net vir ons hier so wil sê is, stukkie uit die lesie, is wat hulle sê, let op 'n belangrike aspek van hierdie oordeel. Dit vind na die 1260 jaar periode van die klein horingmag se bedrywighede plaas, maar wel voor die totstandkoming van die hemelse koninkryk, die laaste koninkryk, die van God. So, daar, ons kan sien in Daniël 7 is daar, word daar hierdie volgende gebeurtenisse drie keer kan ons dit vind in Daniël 7. Okay. En dit is die klein horingkie fase, die hemelse oordeel en God se ewige koninkryk. En ons kan dit drie keer in hierdie volgorde in Daniël 7 word herhaal drie keer, ja. Ja, drie keer herhaal. Ja. Gedeeltes wat wil hê ons moet lees vir die vraag is Daniël 7 vers 13, 14, 21, 22, 26 en 27. En dan vra hulle hierso op watter maniere bevoordeel die hemelse oordeel of ondersoekende oordeel God se getroue kinders. En ek wil hierdie vraag aan die paneel stel. Vers 21, en ek het gesien dat hierdie oorlog voer met die heiliges en hulle oorwin. So as die oordeel gaan kom en hierdie horing se dag gaan kom, dan gaan het goed wees vir ons, is dit nie? Want dan gaan die heiliges, die kinders van God, nie meer oorwin word en oorlog ervaar vanaf hierdie wees. En die 22 sê, totdat die ouwe vandaan kom en aan die heiliges die allerhoogste reg verskaf is en die bepaaldheid gekom het dat die heiliges die koninkryk in besit neem. So, dit is moeilik, ons gaan versoeking, ons gaan moeilike dinge deurgaan, maar hy eindig, soos wat Daniël 2 geëindig het, die koninkryk sal godsin word, sal sy dienaarsin word. Ja, dit is goeie nuus. Is wat jy wil sê? Nee, ek dink maar net aan Moses hulle toe God hulle uit Egipteland uitgelei het. Die Israeliete het nie 'n vinger geroer teen die Egiptenare nie. Maar hulle het Egipte verower. Yes, deur Jesus Christus. Ons sien toe hulle Jericho ingeneem het. Hulle het basies nie 'n vinger verroer, hulle het nie 'n wapen opgetel nie. Die Here het daai stad in mekaar laat sal. Okay, toe moes hulle ingaan en voor die voet doodmaak soos wat hulle ingaan. Maar God het dit vir hulle gegee. En net so ook in die laaste dag, ons gaan nie teen een van hierdie magte beklei fisies. God gaan vir ons beklei. God gaan vir ons beklei. Hy yes. gaan vir ons die oorwinning behaal en dan gaan hy aan sy kinders dit gee. Yes. So die persoon wat dink God roep ons om fisies iemand anders te gaan doodmaak, moet net verstaan, dit is nie ons fight nie. Yes. Ons die Bybel sê vir ons, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen magte en owerhede. En hoe maak jy dit? Hoe beklei jy teen 'n mag en 'n owerheid? Die Here gaan daai fight vir ons, daai yes. geveg vir ons beklei. Ons moet naby die Here bly. Amen. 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 Dankie oom Rian. Nou die Ou Testament beskryf wanneer dit praat van oordeele, praat hulle van tabernakel en die tempel. Dis
die area waar hulle van oordele praat. Maar hierso is hierdie oordeel waarvan hier gepraat word in Daniël 7 hierso, is heelmaal anders. Want het raak nie die klein horinkie nie, maar het raak die heiliges van die allerhoogste, wat uiteindelik die koninkryk gaan beërwe. En so dis een hele oordeel. Ja. Dis nie net hierdie groepie of sekere plekje nie. Nie. Dis globaal. Dis globaal. Yes. Nou, dit sin speel daarop dat die vermelde oordeel op die hake van die klein horinkies aanval op God en sy kinders plaasvind. Die aankondiging van een oordeel van kosmiese afmetings is duidelik die hoofsaak hier. Nou, wanneer dit begin is iets wat ons in die volgende lesse, die weke wat sal kom, sal ons dit in die lesse bespreek. Iets waarna ons nog gaan kyk. En ook waarmee dit verband gaan, ons gaan bietjie meer in detail daarna kyk, as kies nou vir die Engelse woord. Nou, iets wat duidelik hier uitkom is, een hemelse oordeel gaan voor die wederkomst plaasvind. Daar is een hemelse oordeel wat gaan plaasvind voor die wederkomst. En dit is waarin God sy kinders sy guns gaan beslis. En die ding wat my oor hierdie oordeel, ek meen, as algemene kennis, ons allemaal weet het, maar om net weer te besef dat Jesus tref ons in as die seun van die mens. Hy tref ons in as een van ons. En dit gee my hoop. Amen. Die vraag wat hulle onder vir ons vraag by Dinsdag is, waarom is het deeglike begrip van die dinge wat Jesus aan die kruis vermag het, so deurslaggewend vir die koestering van een verlossingssekerheid in hierdie oordeelsuur voor die hemelse regbank? Wat hoop sal ons hê, of liever het ons enigszins hoop sonder die kruis? Ja, baie goeie vraag. Kijkers, kyk 'n bietjie na Romeine 8 vers 1. Dink, bid oor hierdie vraag en bespreek dit Sabbat in die klas. Dit bring ons dan by Woensdag die koms van die seun van die mens. Hulle vra ons moet vers 13 van hoofstuk 7 lees. Hy sê, en ek het gesien in die naggesigte, en kyk, met die wolke van die hemel het een gekom soos die seun van die mens. En hy het gekom tot by die ouwe van daar, en hulle het hom nader gebring voor hom. Nou die vraag is, wie is hierdie seun van die mens? En hierdie eerste gedeelte in die lesboekie vra ons met Markus 13:26, Matteus 8:20, Matteus 9 vers 6, Lukas 9:26 en Lukas 12 in vers 8 lees. Maar hierdie is alles waar die frase seun van die mens genoem word. En elke keer verwys dit na Jesus spesifiek. Maar die toneel wat hier geskep word, as ons nou mooi gaan kyk, het het begin daarby vers 9, en ek het bly kyk tot 'n troone reggesit is, en 'n ouwe vandaag gaan sit het. Toe hy gaan sit het, het hy gaan sit op wat? Op sy troon. Troon. En as troone reggesit, en waar het begin? Die oordeel. En die oordeel begin met hierdie seun van die mens, wat na die vader toe beweeg. En hoe beweeg hy na die vader toe op? Een wolk. Nee? Nou as die mens gaan kyk na die offersysteem, die tabernakel en die gebruike daarso, een keer een jaar het die hoëpriester mos in die allerheiligste ingegaan. En hy was altyd gepaard gegaan met rook, want hy die hele tyd hierdie rookofferbak by hom gedra, waar hy die hele tyd die rook was. Dan het hy een keer een jaar ingegaan om versoening te doen vir die volkse sondes, as hoëpriester. Hier vind ons die vader wat sit op sy troon, en onthou wat die verbondsark verteenwoordig het, die troon van God. En die hoëpriester het gekom na die verbondsark toe, hier kom Jesus na die verbondsark toe, na die vader toe, nee? Nie, na die vader toe verbondsark, wat die vader sy koninkse sy troon voorgestel het, en hy kom op 'n wolk. Kan julle sien die wolk wat gebruik is van die wierook met die hoëpriester, die parallelle daar tussen in, en Jesus kom dan as middelaar. En hierdie spesifieke gebeurtenis wat hier genoem word van vers 9 af, dui op 'n spesifieke gebeurtenis wat ons in hoofstuk 8 gaan lees, waar ons die datum gaan hê, en Openbaring praat van precies dieselfde tyd in Openbaring 11 vers 18 en 19. Ek gaan dit vir ons lees. Openbaring 11 vers
18 en 19. En die nasies was vertoorn, vers 18, en die toorn het gekom en die tijd van die dode om geoordeeld te worden. Die tijd van die dode om geoordeeld te worden, nee? En om die loon te gee aan die diensknecht, die profete en aan die heiliges en aan die wat die naam vrees, klein en groot, en om die verdervers van die aarde te verderf. En die tempel van God het in die hemel oopgegaan en sy verbondsark is in die tempel gesien en daar was weerligte en stemme en donderslaan en aardbewings en groot haal. Hierdie is een specifieke gebeurtenis wat hier genoemd wordt. Als een mens gaan lees Openbaring tot in hoofdstuk 11, zal je al die voorwerpen wat gebruikt was in die eerste vertrek van het tabernakelsysteem, in die heilige gedeelte, word daar genoemd die 7 kandelaren, die toonbrode, die offerreek, altaar, reekofferaltaar. In hoofdstuk 11 gebeur daar iets anders. Nou word die troon van God oopgemaak en sê wat ons aard. In ander woorde, daar word nou beweeg in die allerheiligste in. Dit is precies wat hier genoem word. En die seun van die mens kom nou as hoëpriester in die hemelsheiligdom en hy kom voor die Vader om voor ons middelaar te wees, ons hoëpriester. Nou, die pauselike regering of die pauselike mag reken, nee, ons het een menselijke, sondige mens wat kan instaan vir jou sondes. Moet jy na Jesus toe gaan, naar die Vader vir jou sondes nie, gaan naar die priester toe, dat die priester jou sondes kan vergewe, of dat die paus jou sondes kan vergewe. Betaal daarvoor, sê soveel gebede op, betaal self, jy moet self boetedoening doen. Maar die Bijbel is baie duidelijk, dat daar is die seun van die mens wat die enigste middelaar is. 1 Timotheus 2 vers 25, want daar is één God en één middelaar tussen God en die mens. Die mens, Christus Jesus. Wat wonderlijk is wat Marietje gesê het, hy het mens geword, zodat hij als mens voor ons kan intree voor die troon. Daarom wordt hij genoemd die seun van die mens. Wat iets fenomenaal is, die feit dat hij mens geword het, wat ons zeker tot in eeuwigheid nog daarna sal kyk. Ons kyk naar die vraag hieronder. Denk net aan al die dingen wat de mens in die Bijbel oor die lewe en karakter van Jesus lees. Hoekom is het so vertroostend om ook te hoor dat hij die een is waarom alles in die hemelse oordeel draai? Ek het al gehoor, as daar een saak aan is, daar word gevra, wie is die rechter? Want het hang baie af van die rechter, wat die uitkomst gaan wees van die saak. As de rechter is wat baie gesteld is oor een specifieke saak, dan moet hy oortreder weet, hy gaan nie liggies afkom. Nou, die rechter hier, is diezelfde ene wat vir my gesterf het. Diezelfde ene wat pleit vir my leven, die ene wat my advocaat en procureur is, dis ook die rechter. Want aan hom is die mag als rechter gegee. Kijk wat sê dit in vers 14, van hoofdstuk 7, Daniel. En aan hom is gegee heerskappij en eer en koningskap, en al die volke en nasies en tale, het hom vereer, sy heerskappij, sy ewige heerskappij, wat nie sal vergaan nie, en sy koninkryk een, wat nie vernietig sal word nie. Ja, David, as ek net van bijvoeg, dis nou iets wat ewerskielik hier by my opkom, en ek voel, dalk is daar iemand daar buiten, wat met hierdie vraag worstel. Hierdie stuk vertel vir ons baie meer ook, as net dit. Die mense glo in die wegrapingstheorie, van die mense gaan die tweede kans kry. Yes. As jy die hele offerhande systeem van die Israëlieten van ouds gaan leer, en van die hoëpriester, hy het een keer een jaar ingegaan, dan het hy gaan belydenis doen vir die volkse sondes. Dan het hy uitgekom. Yes. En dan is die sonde op hy bok van Azazel geplaas en hy is weggevat in die woestijn in. Hy het nie uitgekom, die mense een tweede kans gegee om een besluit te neem en dan weer teruggegaan en dan weer uitgekom. Hy het een keer gekom. Yes. Die selle hier, daar is nie van Jesus kom weer en dan is daar 7 jaar tydperk van waar die mense een tweede kans kry nie. Yes. In die vloed het die mense nie een tweede kans gekry nie. Of hulle was in die ark of hulle was nie daar nie. Yes. Sodom en Gomorra het Jesus sy engele gestuur, hulle het vir Lot en sy kinders gaan uithaal. Daar is nie aan die mense een tydperk gegeen. Tweede kans nie. Tweede kans nie, hulle het hulle kans gehad. Hulle was geoordeel en hulle het hulle loon ontvang. Die selle wat gaan kom met Jesus se wederkomst. Wanneer hy kom, kom hy met sy oordeel, met sy beloning by hom. Die wat gaan lewe tot die ewige lewe en die wat gaan sterf tot sterf. Die ander ding weer eens, as ons het nou, ons kyk in hierdie les baie spesifiek ook na die klein horingkie. Hulle sê, want daar is een God, een middelaar, tussen God en mens en Christus. Die Romeinse systeem, het jy die paus as een middelaar, jy het vir moeder Maria as een middelaar. Yes.
Waar staan dit in die Bijbel? Dit staan nie daar nie, ja. Verstaan? So, ek wil net daai, vir iemand wat dalk daar buiten met daai vraag sit, om te hoor of ons op die rechte plek is, dit is wat ons leer ook verder uit hierdie stuk uit. Amen. Donderdag, die heiliges van die Allerhoogste, wie is dit? Ja, hulle geef ons een paar tekstverse, Daniel 7 vers 18, 21, 22, 25 en 27. Ek glo, as ons net vannacht na hulle kyk, hulle sê, die heiliges van die Allerhoogste sal die koningskap ontvang, en hulle sal die koninkryk in besit neem tot in ewigheid, ja, tot in alle ewigheid. Vers 21 sê, en ek het gesien dat die horing oorlog voer met die heiliges en hulle oorwin, 22 tot die ouwe vandaan kom en aan die heiliges van die Allerhoogste reg verskaf en in die bepaalde tyd gekom het, dat die heiliges die koninkryk in besit geneem het. Elke keer hier praat hulle van die heiliges. Ja, die heiliges van die Allerhoogste is hoe die kinders van die Here hier genoemd word. Hulle word hier die klein horinkie mag aangeval. Ons het dit al reeds vroeger in die les bespreek. Van die Romeinse tyd al waar Jesus op aarde was en die Christelike kerk gestig is, weet ons hoe is die manne vervolg. Yes. En die Romeinse Rijk, ek meen, hulle is in die groot arena van hulle aan leeuws gevoer, yes. En hulle is aan sit as fakkels aan die brand gesteek. En dan sien ons daarna ook spesifiek deur die Romeinse kerk. Hoe die Romeinse kerk, ons dink aan die Waldensers wat in die berge was, want hulle het vasgehou aan die Sabbat en aan die Bybel. En aan die Bybel spesifiek. Yes, die Bybel versprei. En hulle die Bybel versprei. En Rome het gesê, maar die mens mag nie die Bybel lees nie, want dit is net die priesters, yes, wat dit het om die Bybel te kan lees en te verstaan. En omdat hierdie mense die woord van God wou versprei het, is hulle vervolg. Ons sien hoe hulle uit was om al die hervormers te dood. Martin Luther, wat hulle vervolg het, is Jerome en al die manne, yes, is deur die Romeinse kerk vervolg. Yes. Nie deur iemand anders te nie. En dit is waar ons dan ook kan sien, die heiliges van God is die mense wat vir Jesus Christus aanneem, wat hom aanneem as verlosser. Hulle is die heiliges van God, hulle is, amen, sy kinders. Aan die einde van die dag gaan daar net twee groepe mense wees. Yes. Dit is die wat vir God gekies het en die wat teen hom kies. Wat Jesus Christus aanneem aan hulle is hulle verlosser, yes, en sy gebooie onderhou, ja, en die wat daar teen kies. Die wat die wereld kies, die wat die wereld kies. Hulle sê, ja, verder hierso, en nie te min sal Godse getrouwe kinders nie vir ewig aan hun onderdrukking deur wereldse magte onderwerp word nie. En dit is vir ons so belangrik om te onthou. Ons het ook gisteraand met ons Sabbats opening program een ding bespreek van, en ek het vir die mense daar uitdruklik gesê, moenie geheg raak aan jou huis nie, moenie geheg raak aan jou werk nie, yes, en aan jou finansies wat jy op so vertrou nie. Want dit alles gaan van ons al weggevat. Yep. Ons het een wat ons aan kan vasthou en dit is ons Here, ons God. Amen. En dit is al wat ons deur hierdie tyd gaan dra. Amen. Hy sê hier verder onder, hy het alreeds die magte van duisternis oorwin en deel sy triomf met die wat in noue wandel met hom nastreef. Ons het derhalwe niks of niemand om te vrees nie. Dit is soos die apostel Paulus tereg sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomstige dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus ons Here is. Amen. Niks kan ons skei van die Here nie. Die, amen, enigste persoon wat jou kan skei van die Here is jyself, wanneer, yes, jy kies, yes, om jou rug op die Here te draai. Al is het die dood self, die dood, Jesus is my opstanding. Hy is jou opstanding. Amen. En dan sê hulle net, kyk net hoe akkuraat voorspel Daniel die geskiedenis. 1000 jare voordat dit ontvou het, hoe help dit een mens om daadwerklik te glo dat al Godse toekomsbeloftes bewaarheid sal word? Ja. Wel, dit is een ding. Jy weet, ek het op my cellfoon een weather app en dan sê vir jou, daar is 90% kans vir reën en dan brand die son die rook uit jou uit. En môre dan sê, daar is geen kans vir reën nie en as jy sien, is die hemel het toegetrek, ja, en dan swem ons. So ek plaas nie baie vertroue, ja, ja, in dit nie, want ek het al op my motorfietsie gespring in die oggend werk toe gery, want dit gaan nie reën nie, en dan kom ek pap nat weer vanmiddag by die huis, hey, dan het dit gesous. Hier in die Bybel sien ons die een voorspelling na die ander voorspelling, 100% korrek, tot op datum en tyd, yes, is dit so gegee. So wat sê dit vir my? As die Bybel vir my iets sê, dan kan ek dit glo.
En ons kan glo dat die wederkomst van die Here is waar, soos wat die geskiedenis waar gebeur het. Amen. So gaan het gebeur. Amen. Nee, prijs die Here. Dit bring ons by Vrydag. Dis 'n gedeelte wat hulle so aanhaal vir verdere studie. 'N gedeelte wat ons moet lees, en as daar 'n aanhaling uit Prophets and Kings, lees het gerus. Daar is het ietsie vinnigs wat ek wil noem hierso. Wanneer daar gekyk word na hierdie klein horinkie, is daar verskillende vertolkings van wie hierdie klein horinkie is. Onthou ons het in die begin gepraat van preterisme en futurisme. Mense wat na hierdie profesie kyk en sê, nee, maar hierdie goeders het in die verlede gebeur. Nee, maar hierdie goeders moet toch in die toekomst gebeur. Nou, hierdie was deel van die teenreformatie. Toe Johannes Hus en Calvin en Martin Luther namens opstaan en die Roomse paus ontmasker as die antichris, as die klein horinkie, as die dier van Daniel 13. Toe het hulle gesê, ons moet een plan maak en ons moet die teenreformatie hee. Hulle probeer om die mense te martel en dood te maak, maar die mense se bloed was die saad gewees vir ander mense om ook gelovig te raak. En toe twee ouwens gekom, die een sy naam was Francisco Ribera en die ander ene was, en hy het futurism gesê, nie al hierdie goeders moet nog in die toekomst gebeur. En hy het die Bybelse tyf vertolk in die manier dat het wys na die toekomst toe, so dat die focus op die Roomse kerk weggeneem kan word. Francisco Ribera was die jesuit gewees in die 1500s, maar die een wat dit, wat sy siening van futurism baie wel bekend en algemeen aanvaardbaar gemaakt het, was die kardinaal Robert Bellarmine, as ek het recht uitspreek, Bellarmine, so ietsie. En dan preterisme, nee, maar dit het al lang al gebeur. Dit was Louis de Alcazar in die 1600s, hy was die jesuit gewees. En die preterisme sê, nee, maar dit was Antiochus Epiphanes, dit was een Griekse koning gewees. En die Griekse koning het baie dinge gedoen aan die Jode, hulle baie aangeval, het een vark geslag op die brandofferaltaar, het hy vark geslag, en het hulle baie vervolg, en hulle sê, ja, dit is waarvan gepraat was. So die klein horinkie mag het klaargekom, hy het klaar al hierdie dinge gedoen. Die probleem is, dat Daniel 7 sê vir ons, dat die klein horinkie mag kom in die vierde dier uit. Nie die derde dier wat die Griekse koninkryk is, maar uit die vierde dier uit. En hy gaan aanhou tot met die wederkomst van Christus. Tot wanneer God die koninkryk aan sy mense gee. Selfs Jesus, Paulus en Johannes praat van hierdie mag as iets in die toekomst. En Antiochus Epiphanes het hierdie dinge gedoen in die jaar 168 voor Christus. Dit is baie lang terug. So dit kan nie hy wees nie, want dan moet hy uit die derde koninkryk kom, maar ons sien hy kom uit die vierde koninkryk uit die eister Rome, die eister koninkryk uit Rome uit, wat nie Antiochus Epiphanes kan wees nie. Hy sal lank al dood, sy mag bestaan glad nie, sy koninkryk bestaan glad nie meer nie. Hierdie mag duidelik sê die Bybel vir ons, gaan wees tot en met die einde toe, wat die kinders van God gaan vervolg, en sovoort. Hier is ons een vraag hieronder, wat juist concentreer op dit wat ek nou met julle ouwens bespreek het. Lees hierdie vraag, wat hulle praat hierso, van mense wat spekulaties maak oor die identifikasie van die klein horinkie mag, en het op hierdie heidense Griekse koning dui, wat 150 jaar voor Christus se eerste komst van die opitoneel verskyn het, en dit is nou hierdie Antiochus Epiphanes. So kyk na hierdie vraag, ouwens, en gaan studeer dit, gaan soek op die volgende name, Antiochus Epiphanes, Francisco Ribera, Robert Bellarmine en Louis de Alcazar. En gaan kyk hierdie jesuite wat hierdie leerstellings geformuleer het, so dat die aandag van die pausdom af weggeneem kan word. Nee, maar dit al gebeur, nee, maar het lê die toekomst. Dit is precies wat die leeuws doen as hulle jag. Hier is ek is een leeuw, hier is die gevaar, maar mense kruip hulle hierso weg. Neem die aandag weg van waar die gevaar erg is. Baie dankie julle ouens dat julle by ons ons gehelp het, dankie vir ons kameraspan, dankie vir elkeen wat kom saam luister het, en soms kom saam kyk het, bespreek hierdie in die lestijd sabbat, ek gaan vir julle skakels los ook onder in die kommentaar gedeelte, of in die beskrywing gedeelte, waar julle die les op pdf kan kry, en ook waar ons op Facebook die les op sabbatskool les vir julle daar so plaas, so dat julle het makkelijk kan kry, kan studeer.
Voordat ons dan kubai sê, kom ons dank net die Here in gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lesies wat het vir ons so makkelijk maak om u woord te kan verstaan. Maar Here, nog steeds het ons die gees nodig en ons bid die Here dat u gees ons sal lei, zodat ons u woord recht sal verstaan. Here, zodat ons nie verlei of mislei kan word deur die wonder van die leuen nie. Maar Here, dat ons kan staan op u woord. Hemelse Vader, wees met elkeen wat hierdie lesies geluister en gekyk het, sal u elkeen seën, Here, en ons een liefde gee vir die woord, dat ons elke dag tyd saam met u sal spandeer. Seën ons asseblief die rest van hierdie week, en mag u naam in ons lewens verhoog word. In Jesus' naam, amen. Baie dankie, tot volgende week, Godse rijke seën.